Hallo Facebook, hoe gaan met jou? Kry pen en papier, skryf hierdie goed neer, jy moet dit verstaan, dit gaan jou lewe beter maak. Nommer 1, as jy besig is om te wen, hou jou bek. Nommer 2, moet nooit jou planne vir die wêreld vertel nie. Laat jou resultate die storie vertel. Nommer 3, moet nooit verwag die goed wat jy vir mense gee gaan terugkom na jou toe. Laat ek jou geheim vertel. Mense se harte is nie so oulik, pragtig en mooi as wat jy dink nie. Nommer 4, die goed wat jy so vashou aan met jou hele lewe, dit is juist die goed wat jy moet laat gaan, want dan word daar nuwe deure vir jou oopgemaak. Mense, elke liewe oggend. Nommer 5, as jy wakker word, het jy 'n nuwe job. Jy moet beter wees as gister. Nommer 6, jy moet verstaan, God sit mense op jou lewe en hy vat mense uit jou lewe uit vir 'n rede. Nommer 7, die duiwel gaan jou aanval op 'n daaglikse basis. Mense, ek meen, jy weet, boewe breek nie in 'n leë huis in nie, né? Hy gaan jou elke liewe dag aanval, jy gaan moet sterk staan. Jy moet begin besef, nommer 8, as jy aan jouself begin werk om 'n beter mens te word, gaan ander mense geïrriteerd en sleg praat van jou. Nommer 9, as jy gefokus op goals raak, op jou goals om sukses te bereik, dan gaan jy vriende verloor. Mense, nommer 10, en dis die belangrikste, lewe raak nie moeiliker nie, jy raak net sterker. Nou maar toe, as jy die video gesien het en jy volg my nog nie, gaan aan, ek bly jy die video gesien. Anders volg my, ons groei saam, ons raak sterk in die mind en ons wen hierdie stupid lewe waarin ons nou in lewe. Alles is te mekaar, alles is in chaos. Ek sien societies collapse reg oor die wêreld. Volg my op hierdie kanaal en share hierdie op die Facebook bladsy. Share hierdie video so ver as moontlik na al die mense toe wat jy dink dit moet sien. Hierdie is belangrik. Pas dit toe op jou lewe en jou lewe sal beter word. Okay. Kom ons almal raak beter. Cheers, sien jou môre.